As Frank Zisa, die trots geborgde beefblok in my own insurance. Gly van voor en agter. Ek kom ons op pad toe. Op die witlyn. Aan ek op het. Jou gaan spens. Nou julle weet nie wat ek weet nie, julle ken nie wat ek ken nie. Ek is intussen, ek hang waar wil die droog word nie. Nou my home choice. Wie julle een ding van my TikTok mense. Hulle kom dier soos donder weer. Nou een van my gunsteling mense, ja, laat nie jy's 'n yster, bo kan baie ysters. Guys, ek wil net vir julle wys. Laat net my so 'n bietjie self kom verras op die plaas. Sy het nou juist net gister vir my 'n boodskap gestuur, Ziza. Asseblief tog, wees tog môre op standby, moet tog asseblief tog as jy die werk is laat weet tog. Ek stuur goed saam met iemand. Sy het gesê iemand, maar sy was die iemand. Guys, ek het vir Landy sien, julle Landy kom ook mos maar môre op pad. Toe kyk jy, she shine like a diamond. Maar ek wil net vir julle wys hoe môre kom Landy pad se kant op die witlyn. My hele jaar se kos is hier. Kom ons sê maar my hele jaar se kos is hier. Dis wat die Here kan doen. Soos jy glo, so sal dit wees. En ek het geglo die Here sal deurkom soos baie waters. Guys, maar nie te maar nie. Julle, ek gaan net so vinnig vir julle vlugtig weg man. Wys man, wat doen Landy? Hier is my pangel. Landy lag nou so lekker toe sy die pangel en die vaseline. Ja, ons is baie lief vir pangel en vaseline. Sy sê sy het vir jou twee potte gestuur. Die twee Johnsons. Kom ons hier. Jou yster, Annie Koepe. Jou gaanspens. Mag Landy, mag die Here vir Landy deurkom soos baie waters. Guys, die sak. Het sy vir my gesê, Ziza, aan die pad van die plaas. Landy besit ook 'n plaas, haar eie plaas. Ek bly op die plaas en Landy het 'n plaas. Kom aan Landy, jou yster. Die het sy van haar self van die plaas af, haar hoenders het eiers gelê. En die hoenders het mos sommer lekker deurgekom. Guys, ja, ek is vol eiers. Kom aan, zie. So ek sal nou deel met die plaas mense, ook laat dit nog nie so sleg lyk nie. Yes. Ja, mens moet meer deel. Hier is my eie ook, ek koop nie die man eie nie. Kom aan, zie. Jou yster. Guys. 'n Lekker worteltjie. Hey, hey. Guys, hier kyk vir Landy. Toe jou pakke. Kom aan, zie. Guys, Landy se yster en julle ken maar so Landy. Ja, van die followers ken vir Landy. Ek is uitgeshot. Ek is uitgeshot. 'n Lekker koel koppie daarby. Hier Landy is 'n yster. Guys. Ek lewe mos weer soos 'n wit vrou hierdie. Ja, hierdie man lewe weer soos 'n wit vrou. As net kaas of wat wat. Nee, dis net blou nie wat wat. Kom aan sien, jou yster. Landy het sommer self vir Ziza my koek ook gebring. Ja, maar Landy regtig een ding. Ek tel op vir hy. Guys. Ah, Landy, kan jy sien? Jou lekker ding. Guys, 'n hele family met. Ek weet nie wat is die wat so toegedraai is nie. Ek kan maar sê eintlik KFC nie. Come on, burger. Handsakkie by jou baan. Jullie goed, julle ken mos die KFC nie, né? Guys, as net KFC waar die in is. En as dit die broodjies, daai is die burgers. Ek wil maar net vir julle vinnig wys. Dis wat die Here kan doen. En gisteraand het iemand gesê as hier daar KFC is op pad. Maar man het ek geweet dis regtig so. Kom jy die ander goedjies aan. Kom jy die ander goedjies aan. Guys. 'n Hele sak patats. Ja. Dis nou wanneer mense van jou like joh. En hulle like jou style. Ja, en jy het goeie maniere. Mense maniere bring vir jou ver. Ja, dan bring enige mense om vir jou 'n ding. Kom ons palet aan my nou. Hulle aardappel. Jy sê as jy moeg is. Hele. Gee, gee, gee aan. Guys, hier is vir die handsakkies. Hier is vir die handsakkies. Handsakkies is net gesjot. Hier is nog 'n waardlamoen. As net waardlamoene. Ons poep net waardlamoen. Guys, die handsakkies is uitgeshot. Hier, guys. Dis wat Landy. Landy het vir my gesê, ja, die eerste dag toe sy my op TikTok sien, toe raak sy sommer lief. Toe raak sy sommer verlief op my. Sy is verlief op my. Sy is lief vir my. Baie dankie Landy, jou yster. Dit was lekker om jou te sien. En mag God jou grondgebied verbreek en vergroot. En julle wat nie weet nie, Ja, sy kom mos op pad op die witlyn. Kom en laat die jou groot grondskoen. Sy was hier met haar double cat bakkie nee. Sy na Rottweiler. Ja, ek kan nie sê ek het rasselaar man met 'n breë borskas. Sy na Rottweiler. En sy sê aan my, sy sê jy lyk nog, jy lyk goed op TikTok en jy lyk goed in lewende lewe. Kom aan, sien. Jou eis nou. Kus uitgeschaar. Julle moet hulle sien dat daar het. Bly julle.